Baie welkom by die voorlesing van die Afrikaanse Sabbatskoolles vir blindes en swaarsiendes. Hierdie lesse word voorsien deur die Wêreldkonferensie van die Sewende Dag Adventiste Kerk. Die voorlesing van die les word aan u gebring deur SSL in samewerking met Adventiste Wêreldradio Afrikaans en word voorgeles deur Marlena Nel. Sondag 25 Januarie. Ons gee uit wat God op ons inwerk. Kom ons open met gebed. Liewe Jesus, ons sê vir U vreeslik baie dankie vir nog 'n dag en nog 'n studie wat U aan ons skenk. Liewe Vader, maak asseblief hierdie studie vir ons duidelik dat ons dit mooi mag verstaan. Ons vra dit in Jesus naam alleen. Amen. Nadat hy sopas Jesus as die volmaakte voorbeeld van nederigheid en gehoorsaamheid aan God se wil aanbeveel het, verwys Paulus nou na die Filippense self. Hy bevestig hulle gehoorsaamheid aan die Here nadat hulle die evangelie boodskap ontvang het en spoor hulle dan aan te hou om gehoorsaam te wees. Ons lees Handelinge 16 vers 13 tot 15, sowel as verse 32 en 33. En op die Sabbatdag het ons uitgegaan buitekant die stad langs 'n rivier waar die gebruikelike bidplek was. En ons het gaan sit en met die vroue gespreek wat daar bymekaar gekom het. En 'n vrou met die naam van Lydia, 'n purperverkoopster van die stad Thyatira, 'n godsdienstige vrou, het geluister. Die Here het haar hart geopen om ag te gee op wat deur Paulus gesê is. En toe sy en haar huisgesin gedoop is, het sy by ons aangedring en gesê: "As u oordeel dat ek in die Here glo, kom dan in my huis en bly daar." En sy het ons gedwing. En hulle het aan hom die woord van die Here verkondig en aan almal wat in sy huis was. En in dieselfde uur van die nag het hy hulle geneem en hulle wonde gewas, en hy is onmiddellik gedoop, hy en al sy mense. Handelinge 16 vers 13 tot 15, sowel as verse 32 en 33. Nadat hy Christus se lewe as voorbeeld en die kruis as die weg na verlossing voorgehou het, fokus Paulus nou meer direk op hoe dit alles in die praktyk werk. Lees Filippense 2 vers 12 en 13. Wat bedoel Paulus deur te sê, werk julle eie heil uit met vrees en bewing? Hoe sou jy die verwantskap tussen geloof en werke beskryf? Ons lees dan nou Filippense 2 vers 12 en 13. Daarom, my geliefdes, soos julle altyd gehoorsaam gewees het, nie in my teenwoordigheid alleen nie, maar baie meer nou in my afwesigheid, werk julle eie heil uit met vrees en bewing, want dit is God wat in julle werk om te wil, sowel as om te werk na sy welbehae. Filippense 2 vers 12 en 13. In hierdie twee verse bied Paulus nie 'n ander evangelie aan as die een wat hy in Romeine en in sy ander sendbriewe uitstippel nie. Ons kan verseker wees dat sy boodskap hier saamstem met die evangelie van regverdiging deur geloof wat hy ook in Filippi en ander plekke gepreek het. Maar is ook belangrik om alles te oorweeg wat die Bybel oor 'n gegeewe onderwerp sê, veral oor die onderwerp van verlossing wat so maklik verkeerd verstaan kan word. Lees Romeine 3 vers 23 en 24, Romeine 5 vers 8 en Efesiërs 2 vers 8 tot 10. Wat leer hierdie skrifgedeeltes ons oor verlossing? Ons lees Romeine 3 vers 23 en 24. Want almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God, en hulle word deur sy genade sonder verdienste geregverdig deur die verlossing wat in Christus Jesus is. Ons lees dan nou Romeine 5 vers 8. Maar God bewys sy liefde tot ons daarin dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. Ons lees dan nou Efesiërs 2 vers 8 tot 10. Want uit genade is julle gered, deur die geloof, en dit nie uit julleself nie, dit is 'n gawe van God, nie uit die werke nie, sodat niemand kan roem nie. Want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus tot goeie werke wat God voorberei het, sodat ons daarin kan wandel. Efesiërs 2 vers 8 tot 10.
Sonder om te twyfel kan ons sê dat verlossing God se werk is en dat ons absoluut geen erkenning daarvoor kan ontvang nie. Selfs geloof is 'n gawe wat deur die Heilige Gees aangemoedig word. Ons eie werke kan ons nie red nie, maar deur die wedergeboorte herskep God ons geestelik en stel hy ons in staat om goeie werke te doen. God se vrees werk in ons en stel ons wil in staat om reg te kies, om versoeking te weerstaan en die regte keuses te maak. Ons werk dus met vrees en bewering uit dit wat God in ons inwerk. Beteken dit dan dat ons vir God se oordeel moet bang wees oor ons swak pogings om te gehoorsaam? Natuurlik nie. Hierdie frase verwys daarna om God se teenwoordigheid aan te voel en ons behoefte om hom te gehoorsaam. Psalm 2 vers 11 sê ook vir ons, dien die Here met vrees en juig met bewering. Op watter maniere het jy Christus se inwerking op jou al ondervind? Maar hoe bied jou gefalle natuur weerstand teen wat God besig is om in jou te doen en hoe kan jy die weerstand van jou gefalle natuur teëstaan?